Goeiedag en baie welkom bij ons oordenkings. Dank dat jy ingeskakel het. Nou, Andries het gister gesels rondom die werking van jullie gegees en gekyk na die vers in Galasiërs 5 vers 25. Nou, ons gaan een beetje animeer. Die uitdaging was geweest om te kijken waar jy nodig om die gebed te bid, kom o Skepper Gees in my leven. En vandaag gaan ons een beetje oor een moeilike ding gesels, een harde ding. Ons Afrikaners hou nie hiervan om hier te praten. Nie. Ons hou nie af om te praten oor geld nie. Want in spite daarvan, word amper 1 in 7 verse in die Nuwe Testament gaan oor hoe ek en jy ons materiële hulpbronne gebruik en bestuur om Godse koninkryk uit te bou. En een van hierdie gedeeltes is nogal een mooi geval binne die lewe van Jesus, waar hy by die tempel staan en wat hy kyk wat allemaal binne die mandjie ingooi. So kom ons lees gou die versgedeelte saam. Binne Markus 12 vers 41 tot 44 sê het so, Jesus het toe reg oor die offergawe kus gaan sit en kyk hoe mense geld daarin gooi. Baie ryk mense het baie geld ingegooi. Daar het toe 'n arm weduwee gekom en 2 muntstukkies ingegooi. Dit was baie min werd. Hy het sy disippels nader geroep en vir hulle gesê, dit verseker ek julle, hierdie arm weduwee het meer ingegooi as al die ander mense wat iets in die offerkis gegooi het. Hulle het almal uit hulle oorvloed iets ingegooi, maar sy het in haar gebrek alles ingegooi wat sy gehad het, alles waarvan sy moes leef. Nou kom ons praat gou 'n bietjie hieroor. As jy dink jy moet alles wat jy het vir die Here in sy offergawe kus gooi, ek collecte maandag wat verbykom Sondag, veronderstel jy maak jou bankrekening weer leeg. Jy gooi jou netbankkaart sommer ook daar saam in as die maandjie verbykom. Wat sal het moet vat van jou? As jy weet, ek het nie geld om kos te koop nie, ek het nie geld om te voorsien waarvoor ek moet voorsien die einde van die maand nie. Ek dink meeste van ons is nie daar in ons lewens nie. Ons sal nie alles weggee nie. En Jesus lig hierdie vrou uit en sê dat sy is so besonders omdat sy bereid is om alles te gee. Daar's 'n dieper les in dit. Dis nie ryk mense gooi baie geld in maar hulle oorvloed. Net hulle gebrek uit nie en wat hulle het. Die baie wat hulle ingooi voel nie noodwendig nie. Jesus vra eintlik die vraag hier, wat beheer jou? Beheer jou geld jou, of beheer jy jou geld? Baie van ons leef een leefstijl waar geld ons lewens beheer, waar geld ons dikteer, waar geld ons vir ons sê waar ons moet gaan in ons lewens. En Jesus sê, hierso, breek die mag van geld in jou lewe. Maak God deel van die proces, bid en sê, kom o Skepper Gees en verander die manier hoe ek kyk na geld. Nou, miskien het jy nog nooit van tevore een offer gegee nie. Of miskien gee jy 'n klein gedeelte van jou inkomste weg aan die kerk of weg aan Godse werk. Maar ek en jy het nodig om eerlik te raak met onsself. As jy nie aand in jou bed lê, jou kop op die kussing neersit, kan jy eerlikwaar sê, jy gee soveel weg van jou inkomste, sodat geld nie jou basis nie. Jy maak jouself so los van jou inkomste, dat geld jou nie in jou lewe beheer nie. Hierdie gaan oor rand en cent of persentasie nie, noodwendig in hierdie geval nie, hierdie gaan oor 'n besluit wat ek en jy moet neem, om te sê, Heilige Gees, kom help my, kom bring van my die oortuiging in my lewe, hoeveel en wat en waar moet ek weggee. Die ou ding, in kerk, ons glo met alles in ons, dat jy gee 10% van jou inkomste elke lewe maand weg, elke lewe maand vir Godse koninkryk, en baie mense navigate rondom dit en sê, 10% te veel, is dit reg wat Jesus gevra het? Jesus vra nie 10% nie, Jesus vra alles. Alles wat jy het, so dat geld jou nie hoef te beheer in jou lewe nie. So kom ons dink hieroor, en kom ons bid saam. Here, ons wil die Gees vandag innooi, en ons help om een van die dinge ons lewens beheer, een van die groot magte in ons lewens, dat ons beheer sal oorgee aan een en Heilige Gees, kom verander ons, kom skep in ons, een nieuwe denkwijse, een nieuwe ritme in ons lewens, want het kom by die bestuur van geld, en die optrede van ons lewens oor geld. Here, help ons dat U ons lewens beheer en nie geld nie. In Jesus naam bid ons dit. Amen. So kom ek in jou werk daaraan. Kom ons werk in die bestuur vir ons geld. Ek sien jou môre weer. Lekker dag.